Hallo daar. Ons het 'n hele week om hierdie hoofstuk 6 af te handel. So hierin dink ek in hierdie hoofstuk kan jy omtrent elke enkele sommetjie doen. En dit is 'n taamlike maklike begrip. Kyk bietjie hoe werk dit. Sien nou jy roei in 'n dam en jy gooi 'n klippie in die dam daar waar jy is. 'n Rukkie later sal die golf daar so sit. Jy roei in hierdie rigting. Jy gooi nou weer 'n klippie in die dam. Daai golf gaan nou van daar af uitkring so. 'n Rukkie later gooi jy nog 'n klippie in die dam en daai golf gaan so uitkring. Nou vir 'n ou wat hier staan, gaan dit lyk of die golwe hier teen 'n hoë frekwensie aankom. Vinnig gaan die golfies na mekaar uitkom. En vir 'n ou wat daar staan, gaan dit lyk of die golwe lank ver uit mekaar uitkom. So die frekwensie verskil as jy in die rigting van 'n voorwerp beweeg. Julle ken eintlik die effek. As 'n ambulans verbygejaag kom, dan het hy 'n hoë geluid. En as hy verby is, so die frekwensie voor die ding is hoër en agter die ding is laer. En dit noem hulle die Doppler effek. Doppler. Mooi maklik om te definieer. Net gou my definisie hierso kry. Hierdie notas het 'n lekker een bladsy opsomming van die hele storie, van die hele week se werk. En hulle sê die Doppler effek is die verandering in frekwensie van 'n golf, the change in frequency of a wave, due to the relative movement between the source and the observer. Die relatiewe beweging tussen die bron, en hier is die bron, jy en jou bootjie, en die waarnemer. Daardie verandering in frekwensie wat jy waarneem. Hierdie ou hoor 'n lae frekwensie en hierdie ou hoor 'n hoë frekwensie. So the Doppler effect is a change in frequency of a wave. En dis 'n definisie wat hulle al gevra het wat jy so moet ken. Nou dis eintlik die hele ding. Nou by klank is 'n verandering in frekwensie, hy word hoër of laer. By lig beteken dit die kleur verander. Hy word of rooier of blouer. Perser. Ons sal dit nou bespreek. Ek sal kyk of ek alles in een les kan afhandel. Ek moet so oog op die horlosie hoor, dis wat julle daar in die agtergrond hoor tik. Ons het net 15 minute. Nou uit hierdie ding is daar 'n vergelyking. FL is like aan 4 plus of minus. En hierdie vergelyking terloops gee hulle vir julle, so moenie worry oor nie. En as jy 'n berekening doen, moet jy hierdie som net so oorskryf. Jy moet hierdie vergelyking net so oorskryf soos lekker, anders verloor jy 'n punt. So dis 'n passelle punt wat jy moet kry of hierdie. Maar FS. Ons maak dit 'n klein net hierdie, sommer dieselfde tyd. Die frekwensie van die luisteraar. En daar is die frekwensie van die bron of die source. So dit sê vir jou, hoe verander die frekwensie wat die luisteraar waarneem volgens die frekwensie wat die bron het. Nou hierdie is die spoed van die twee relatief tot mekaar. By klank, byvoorbeeld, sê maar jy het 'n klankgolf, is die snelheid 330 meter sekonde. By lig is die snelheid c en hy is so 3 maal 10 to die mag 8 meter per sekonde. So depending on whether you have a sound wave or a light wave, this is the speed of a sound wave and this is the speed of a light wave. En nou moet ons dit in die formule gaan vervang. Daar's 'n paar reëls. Hier word dit in die notas is daar so 'n oulike opsomming vir julle. Stel jou voor nou, die eerste geval wat hulle praat, as die luisteraar van die bron af weg beweeg. Jy loop nou weg van sê maar 'n sirene af van die fabriek. In daardie geval, in geval 1, luisteraar beweeg weg van die bron af, moet jy 'n minus in die vergelyking gebruik. Nou kom ons kyk watter snelhede is daar ter sprake.
Die bron beweeg nie. This is the V of the source, the speed of the source. In the case where the listener moves away from the source, this is 0. So that changes. And the rule says when we move away from the source, we use the minus. And there is the equation you would use to calculate what the frequency that the listener observes is compared to the frequency, the original frequency of the source. The source could be 20 hertz or whatever sound frequency that sound is making. That is what you substitute in there. So Fs, I should have said that maybe in the beginning, frequency of the source. Die frequensie wat, en sê maar dit is 300 hertz. Die snelheid waarmee ons van hom weg beweeg, VL, listener, die spoed van die luisteraar, sê maar 5 meter per seconde min. Vervang dit daarin, die V is die V van sound, die klank, die spoed van klank, en dit is daar die 330 meter per seconde. Dan kan jy die som doen. In die geval, kom ons sit ons vergelijking terug. As ons nou 4 gevalle, kom ons begin weer met ons vergelijking, 4 van die source. Ons beweeg nou na die bron toe. Die bron is nog steeds teen sy 300 hertz of wat ook al. Ons beweeg na hom toe. Goed. Die spoed van die source bly 0. Hy staan stil. Dit is die sirene van die fabriek. Hy beweeg nie. So daai ene kan ons uitkanselleer. Ons beweeg nou na hom toe, dan gebruik jy toe of na die bron toe, dan gebruik ons die plus. So ons vee daar minus uit en daar is ons vergelijking. Nou kan ons weer gaan uitwerk. Wat is die frekwensie wat die luisteraar hoor? Wat sy toonhoogte hoor hy? En wat is die frekwensie van die bron? As ons weet wat sy snelheid, beweeg ons weg van hom af. Daar is nog 2 gevalle. Wat nou, jy staan stil en die bron beweeg nou weg van jou af. Kom ons sit weer ons vergelijking terug. Dan geld die omgekeerde. As jy stil staan, daar is 'n source moving away from the listener. As jy stil staan en die bron beweeg van jou af weg, dis nou 'n ambulans wat van jou af wegjaag, dan gebruik jy 'n plus. Source away. As die bron weg beweeg. So dis die reeltjie wat jy ongelukkig moet onthou, in jou kop moet onthou. Goed, nou die source beweeg nou uit 'n spoed. Ons staan stil. The speed of the listener is now 0. So we can remove that one from the equation. En dan, omdat hy weg van ons af beweeg, sit ons die plus daarin, dan kan ons gaan uitwerk wat is die VL. Wat is die frekwensie wat die luisteraar hoor. En dan omgekeerd, as die bron source toe, as hy na my toe beweeg, if the source approaches me, then we use the minus. So kom ons sit ons vergelijking terug wat hy was. Nou, dit is 'n plus en 'n minus daar. Hier soos hy van die fabriek afkom, die vergelijking, minus VL. Goed. Die luisteraar staan stil, weer eens, listener is stationary, so that one is 0. Because the source is moving towards us now, you use the minus. And there's the equation we would use in that case. So in this case, it's just a matter of selecting what the situation is, and then selecting whether it's a plus or a minus. And those are the rules. If the listener moves away from the source, you use the minus. If the source moves away from the listener, you use the plus, etc. Okay, I see I've got about 7 minutes left, so I can go a bit further. We can use this. As lig se frekwensie strek van violet na rooi. Hier is die lang golflengte. 'n lang
of jy kan sê high frequency, uit 'n hoë frekwensie. Sorry, 'n low frequency, 'n lae frekwensie. At the violet, it's got a high frequency. Now, if a source moves away from us, let's say that is us there standing, and this source moves away from us, the waves are going to get longer and longer, and here in front it will be compressed. So if it moves away from us, we can expect the light to move more towards the red end of the spectrum. As jy lig se spektrum kyk van 'n ster afkom, as dit sulke streepies, sê maar, en ons weet presies waar daardie streepies behoort te wees, by wat se frekwensie hulle behoort te wees, maar as jy sien daai lig se frekwensie het bietjie soontoe na die rooi kant toe beweeg, van daar waar hulle was, dan weet jy die ster beweeg weg van ons, en ons kan actually bereken hoe vinnig daardie ster van ons af wegbeweeg. It's a proof of the expanding universe. It's that the furthest stars are redder. They appear more red. In fact, that's why they are deploying the latest telescope to enable us to see infrared light, to see those very, very long waves, to see the most distant stars that are moving the fastest away from us. En die laaste ding is die toepassings van die Doppler effek. Hulle gebruik dit om die bloed, hulle sit so 'n masjienkie op jou hart, dan kan hulle die bloed se vloed tempo meet daarmee, of hoe vinnig 'n fetus se hartjie klop. Hulle gebruik dit ook in die see om die posisie onder die see te meet met sonar, en die polisie, die speedcops gebruik dit om te sien hoe vinnig ons na hulle toe aangery kom. Hulle meet hoe daar die frekwensie verander van die golwe wat uitgestraal word. Dit is mikrogolwe wat hulle gebruik. Hulle straal 'n mikrogolf, dan kyk hulle hoe vinnig kom hy terug. En dit is die Doppler effek wat hulle gebruik. Nou in hierdie hoofstuk regtig, ons het 'n hele week daarvoor. Julle kan daardie dingskrim 6.1 doen, alles. Dit is 2 bladsye. En dan is daar 2 bladsy oefeninge. Oefening 6.1. Daar is 'n bladsy met oefeninge daar. Los maar daardie van die trolley, ek weet nie, dit complicate altyd net daai storie nommer 6. En dan hier, op die volgende bladsy tot 10. So asseblief probeer nou die hele hoofstuk doen, elke enkele sommetjie in die ding, en laat my dan weet. Stuur vir my daar waar jy vasbrand, en gesels ons nou oor. Dis die hele storie. Dankie.